Uiteindelik het die Wêreldbeker-toernooi vir die Springbokke aangebreek. Hulle pak Wallis Saterdag in 'n wedstryd wat hulle behoort te wen. Toch is daar drie aspekte van die wedstryd wat nogal van deurslaggewende belang kan wees. Die stryd tussen die senters met die sterke der duivel Jamie Roberts, op wie Wallis baie hoop plaas. Baie waarnemers meen dat Jamie Roberts se insluiting in Wallis se middelveld 'n groot gelykmaker Saterdag gaan wees. Ek is nie heeltemal so seker nie. Hy het 'n onervare maat in Tyler Morgan en Damien Delaney en Jesse Kriel is immers daarom nou al gewoond aan mekaar. Wallis het tot dusver baie swak in die skrams gevaar en die Bokke sal graag die swakpunt wil uitbuit. Springbok vooruit behoort te veel skietgoed vir Wallis te hê. Maar Frans Malherbe, wat aan die vaskopkant in Jannie Du Plessis se plek sak, behoort deur die ervare draad Kevin Jenkins deeglik getoets te word. Hulle gaan ook in die lyn staan en wil toeslaan, waar Lode die Jager, die Bokke se nuwe held, een van die belangrikste spelers gaan wees. In 1995 was dit Kobus Wiese en Hanne Strydom gewees. 2007 was dit Victor Matfield en Bakkies Botha en nou het verloor die Jager en Ewen Etse by twee slotte wat 'n mens baie opgewonde maak oor die naweek se kwarteindstryd in Wallis. Ek dink met hulle daar het Suid-Afrika baie goeie kans. Hulle het 'n hoë werkverrigting, lekker aggressief en nie een van hulle skrom teenstanders fisiek aan te vat nie. Dan is daar natuurlik nog Sam Holbert en die Walliese kaptein wat dalk 'n gevaar vir die Springbokke kan inhou. Vorige wedstryd wat ons teen hom gespeel het in die Wêreldbeker, 2011 was hy die uitstaande speler op die veld. Weereens baie goed op die grond en ek dink die manier hoe Wallis verdedig pas om regtig met hulle tackle laag, so hulle is chop tackles of leg tacklers en hy is baie goed op die grond. So hy is in dieselfde asem as Bokke, McCall, baie goeie spelers. So hierdie naweek, weet as ons vinnige bal wil kry en mooi aanval soos ons gedoen het die laaste 3 weke, sal ons definitief oog op hom moet hê. Daar is nog natuurlik 3 ander kwarteindstryde in die naweek waarna ons kan uitsien. Die All Blacks behoort seker te sterk vir Frankryk te wees, maar met die Franse weet 'n mens nooit. Skotland behoort Australië geen probleme te besorg nie. En dan is daar Argentinië wat die Ire pak. Dit gaan die beste van die kwarteindstryde wees en is baie moeilik om 'n wenner daar te kies. Maar miskien gaan die Argentyne op die ou einde net te sterk vir Ire wees. Al wat ek weet, is dat daar 'n naweek propvol rugby voorlê en ek hoop julle geniet dit.